Goedenavond weer, kijk ons weer terug met Mariesburg rugbyclub se onderhoude. Vanavond zit ons hier met oude rugbyspeler en voormalige voorzitter van Mariesburg Rugbyclub, Wilfred Visaki. Meneer Visaki, kan u ons vertellen waar uw liefde voor rugby vandaan komt? Ja, dit mag gewoon zo de achtergrond. Oké, mijn liefde van rugby komt vanaf, nee. Zoals dat dus begint, dan begin, mijn liefde begint bij mijn neef. Zijn naam is André Staalvisser geweest. Hij was die clubare slot van Swallows geweest. En daar had mijn liefde begin. Ons is eigenlijk zo goed rugbyfamilie niet, maar hij heeft ons rugbyfamilie groot gemaakt. En ja, en verder het mijn, daarna heeft mijn liefde begin. Doordat ik begin bij Loriego, voor Loriego gespeeld. C-span was kapitein van Loriego, nummer 8 en kapitein. Daarna had ik B-span gespeeld bij Loriego. De nächste jaar was ik weer kapitein in nummer 8 geweest. En de laatste jaar was ik weer kapitein geweest van Loriego's B-span. En daar had ik opgehouden. En zo dwars die het mee rugby. Loopbaan verder net ontpop, waar schoonsprit gespeeld. Ons was wel lichte mannetjes, maar bij schoonsprit het hij nog een sana 10. Die doet hij nog onder 55 gespeeld. En dat is 1993. Die waren nog 55 gespeeld. Ik en Denfred Matthews. En dat is Denfred Matthews en Lionel Fredericks. Oh, is het zeg maar ze gewoon een koppige speel op hoorschooldijk. Ja, dank je wel. Je achtergrondje en die liefde voor rugby vandaan. Kan je ons vertellen hoe dat voelt om voor jou thuisdorp te spelen? Ja, om voor jou thuisdorp te spelen is er heel wat groot wonderlijke voorrecht. Dat het begint, ik het 6 maanden, 5 maanden bij, toen ik met rugby loopbaan begon, dat ik bij Swallows gespeeld. En dat was maar net zo 5, 6 maanden. Had ik daar gespeeld. Daarna heb ik overgegaan naar Perseverance toe. En ik heb bij Perseverance derde span begonnen spelen. En ik was ook een kapitein in nummer 8 geweest daar. Ik was tot en met 1999 bij Perseverance. Waar ons B-span finale gaan spelen op Pakketberg. Als ook als A-span. En daar waar ik scores geskierd. In die B-span was ik kapitein geweest, scores geskierd samen met ouens zoals David Duxford samen met B-span gespeeld. Wat zijn jongens naam? Elvin Pieters wat samen gespeeld. En dan was hij nou, heb ik op die bank gaan zitten bij die A-span. Wat de voorrecht was van Perseverance. Waar ik samen met legendes zoals Steven McCrilling, Elvin Pietro en allerlei mannen, Petrus Meton, Keijer, Pieters. Dat is die mannen waarmee ik gespeeld heb. En dan bij Mariesburg het ons begint. En ik was kapitein van de eerste Mariesburg derde span, van nummer 8 af. Ik was er nummer 8 geweest en ik was de kapitein en derde jaar in die C-span. Ik heb het net onthouden, die C-span die verloren. Ze het net 1 droog gehad. En verder dus alles wedstrijden gewend. En daar titel komt wat ons gewoon pad rijdt. En na hij gewoon pad wat ons rijdt in 2007. Toen begon hij met A-span loopbaan. Vaak gespeeld met ouds wat mijn mentors was. Willem Daxe, alles, Willem Punte en Kevin Hankie Williams. Hij was mijn mentor op stad geweest. En dan het hij om ons raad wat vreemd was zoals Steven McCrillen, Cassie Losberg. Koos Swart, wat destijds de kapitein geweest is, nadat Steven McCrillen overgenomen. En dan achterlangs was het Christy Hansen, Quentin Farmer. En dan, ja, daar was ons. Daar was een goede jongman geweest. Ja, goed naam. Spelen. Ja, nee, zie je lekker hoor. Ons het een goed leier is zo, nee. Kapitein daar van school daar, nee. So ja, ons, meneer Visaka Ivo voor de jongman een beetje raad gegeven. Voeren over die pad om te vat.
As ek moet begin, nee, as jy sit met 'n hoofafwagter, nee, wat goeie rugby gespeel het, Neil Carolus, 'n ou wat in die geskiedenis in ons geskiedenis in 2010 net een wedstryd het sy span gedra en dan in 2011 het hulle al hulle wedstryde gewen totdat hulle die kompetisie gewen het en teen 'n ander afdeling loop uitspeel het en ook gewen het. En dit is 'n baie goeie rugby speler, maar dit sê nie 'n goeie rugby speler is altyd 'n goeie coach, maar die spelers moet glo in hom, soos wat ek in hom geglo het toe ek 2010 en 2011 die voorsitter was en hy het vir ons bekers teruggebring. So wat ek in kort te sê het is hy gaan bekers bring vir die klub, maar hy kort support van almal af, support van sy hele coaching staff af tot en met die bestuur. Die bestuur moet net ingryp en vir hulle gee wat hulle nodig het. Gee vir jou spelers as jou grootste bate binne in jou klub. En dan by die spelers self, as ek begin by die spelers self, kyk ek na ons wat goeie rugby speel, dit is ou soos Tristan Apollos, goeie slot, ek verneem hy by Griffins gespeel, goeie ou, sy pa, Elias Lou was 'n goeie speler, en hy was 'n bergbreker, soos hulle gesê het. Hy is less vir face dat, maar hy is 'n goeie speler wat hy sê. En dan ons kaptein, Mark Texan. My advies aan hom is, jy sag, maar raak nog harder. Jy speel klipharde rugby, maar raak nog harder en druk jou stempel af in die wedstryd, want jy is immers 'n kaptein. Jou pa was 'n baie goeie stil rugby speler, Bossie, soos ons almal ken. Bossie het stil gespeel, maar Bossie het ding gedoen. So kom aan young man, face wat in jou steek, ek weet jy het dit. So en dan gaan ons terug agterlangs toe na Heinrich Boys. Sy pa, sy rugby mense is uit en uit Swallows mense gewees. Sy pa was van skrimskakel af tot by Tessente gewees. En ek voel sy beste posisie is nommer 10 en speel hom in die nommer 10 in. En speel hom waar hy moet settle en speel vir hom waar hy vir ons wedstryde gaan wen en wedstryde moet wen. Die ander feit van die saak is, ek is 'n baie swak verlorer. Ek hou nie van verloor. Ek het vir mense gesê, talle voorsitters het al by my kom kry wat ek verloor het teen hom, maar sê ek vir hom, jy gaan op Moeresburg gaan die verloor. En dan verloor hy op Moeresburg, en ek hou nie van verloor. En die ander ding is met verloor is, en die stadium wat ons nou in is hulle druk ons heeltyd in 'n blik. Hulle druk ons in die blik, en hulle gooi gis daar op, en onthou as jy 'n ding wat gegis het oopmaak, dan ontpop hy of hy bars uit. En ons glo Moeresburg rugby gaan ontpop en uitbars na hierdie naweek is dit stryd up. Yes, nee, ja, ek is ook so, ek is ook self swak verloor, nee, ek onthou as ons verloor, en ons verloor knap, dan slaap ek aan daar. Ek kyk hier op, ek is niks met niemand te doen, so ja, ouwens, daar is nog wijze woorden van ons voormalige voorzitter en legende rugbyspeler. So meneer Bisari, baie dankie vir vanaand en ouwens wat kop toe wat die groot van vanaand weer gesê het.